Dankbaarheid uit my bindel vaderland. Die dag toe sy voete afgekap is. Die dag toe sy bene afgesit word. Die dag toe sy hande afgesny word. En sy vingers een vir een afbreek. Van duimpie tot sy maat. Lange raad tot piepie in die kooi. Die jaar toe sy vel afgekerf is, soos 'n geslagte dier, en sy ribbes een vir een breek. Sy borskas word 'n leë grot. Die aand toe sy tong uitgesny is, en sy wange ingeduik van pyn. Die nag toe die bang my kom haal het. Die vroegoggend voor sonop, toe sy hart uitgepluk is, en my anker word weggeruk, sodat die stormsee my vat en wegslinger. Toe word jy sy voete, sy bene, sy arm, sy vingers, en sy hart. Vandag is jou hart aan myne vasgeknoop, want ek is jou ewig dankbaar, vir altyd en ewig.